Harry die boelterrier het in April sy rasgenote landwyd op hulle snoete laat kyk, toe hy aangewys is as die beste in die land. Volgens sy eienaar kry hy sy kaliber net 1 uit elke 10 jaar. Johnny het ondanks sy eie ligtigheid verlief geraak op Harry en sy maats, maar dit was die Johan de Tooi van Lausanne Kennels vir hom die miniatuur boelterriertjies wys dat sy hart behoorlik gesmelt het. Ontmoet vir Harry. Al die boelterriers in die land wil soos hy wees. Sy geregistreerde naam is Lausanne Basil. Sy skounaam is Harry, maar by die huis staan die kampioen boelterrier sommer bekend as Boetjie. Sekere honde word gekies om kampioene te word, so alle honde is nie skoubaar nie. Harry is een van die uitsonderlike honde wat sy skouloopbaan betree het. So Johan, so hierdie is nou Harry die kampioen boelterrier in Suid-Afrika, né? Dis korrek. Dis Lausanne Basil of Lausanne Harry, op die oomblik die beste skouhond in Suid-Afrika, boelterrier gewys. Toe hy SA kampioen word, toe het hy CH voorrang gekry, so hy is eintlik nou champion, Lausanne Basil. Hulle word geëvalueer in terme van sy kop, sy oë, sy ore, sy lyf, sy sterkte. Hulle kyk selfs hoe hy beweeg, hoe hy dryf. Dit moet 'n sterk hond wees, as jy verstaan wat ek bedoel. Dis die gladiator van die canine race. En so het elke hond sy eie standaard. Maar 'n boelterrier spesifiek, dink ek een van sy dominante eienskappe is sy kop. En hy is vir my 'n steunpilaar in my teelprogram vir die toekoms, wat hy my offer as 'n boelterrier. En hierdie honde is absoluut familiehonde, né? Absoluut. Weet jy, hulle liefde vir kinders en hulle liefde vir hulle gesin en hulle loyaliteit met hulle gesinne, jy kry nie beter nie. Ek sê altyd, boelterriers is een van daai rasse wat almal tot hulle om leer ken, 'n absolute 'n beeldprobleem het, want hulle ken hom altyd as hierdie verskriklike hond wat die plekke oppas en almal gaan verskeer en die ander honde gaan verskeer. Dit bestaan nie meer nie. Sy karakter is absoluut 'n familiehond. Hy slaap in 'n bed, hy bly saam met nog 'n Jack Russell en nog 'n Bull Terrier in 'n huis. Daar is so hier en daar snertsies met probleme in terme van wanneer is 'n terrier. Ek dink hulle grootste issue is maar kosprobleme. Maar soos jy kan sien, baie lief vir speel, baie lief vir uitgaande hond en natuurlik hulle gee hulle siel vir kos. Hy's 'n kind se grootste vriend. Hy's 'n vrou se grootste liefde. Hy's 'n man se grootste companion, maar hy's ook 'n family protector. Hoe lank gaan hy nog skuil? Weet jy, Harry is op hierdie stadium nou waar hy omtrent alles gewen het wat hy kon wen, behalwe kampioen word. En Harry op die oomblik is uit sy paar punte kort, hy nog so 2 skoue. Dan word hy in Kuza se wêreld of Kennel Unie van Suid-Afrika se wêreld 'n grand champion. Ek dink dan moet Harry daarna begin dink om pa te word en nie meer geskou word nie. Hy is tog pragtig in kondisie, ek dink hy's tops, maar ek dink hy kan nou absolute familiehond bly en in die bed slaap. Morris, high five. Ah, sê. Good doggie. Mooi, mooi, mooi. Stefanie, hoe werk dit nou met eienaarskap van 'n hondjie? Jy bel my en dan sal ek luister wat jy sê, of jy al honde gehad het, hoeveel honde jy by die huis het, en dan sal ek jou nooi na my huis toe. In die onderhoud sal ek jou 'n paar vrae vra en dan kyk wat se tipe hond jy moet kry. Dan as die hondjies hier is, dan besluit ek watter hondjie sal die beste by jou pas. Ek leer so baie vandag spesifiek van boelterriers af en ek moet eerlik met jou wees, Stefanie, ek het nie geweet 'n mens kry die miniatuur tipe ook nie. Ja, die miniatuur het ons het gebly in Nederland en daar het ons hulle gesien. En ons het toe vir ons begin invoer van hulle en Morris is 'n baie mooi voorbeeld van 'n mini. Dis van ons eerstes wat ons geteel het en ons probeer mense vertel van hulle om hulle huishonde te maak. Harry se oupa Skyline was 'n beroemde Amerikaanse kampioenhond, maar hoe kies 'n mens die regte TV en hoe kom jy by 'n kampioenhond soos Harry uit? Dis wat ek nou wil sien. Vir die Tooys as hulle honde soos kinders, hulle teel nie met hulle om geld te maak nie. Johan sê reguit, dis uit passie vir 'n baie mooi dier. En wat is nou mooier as op regte boelterrier? Ek sê altyd dat jou teller is die ou wat teel vir 'n inkome en om te leef daarop. 'n Teller vir my is iemand wat heeltyd terug investeer in waarmee hy besig is en dinge wil verbeter.
voorheen moest je een reen gaan zoeken, wat in Zuid-Afrika is, en dan moest je met hom gedek het. Die nieuwe technologie sê, die wereldse reens is deel van, je kan enige gebruik. Floyd, of Skyland Device Dazzlin, sy geregistreerde naam, staan in Amerika, en sy gevrieste semen is fysisch ontvang in Engeland, waar hy gaan keier het en kampioen geword het, en daarvan het ons sy gevrieste semen ingevoer, en aan die kant is daar dan, word het fysisch gewoon vries en binnen in een teef gesit, en dan voor die babekies ontvang. So Harry's hele pa, daar was een liter van 6, is ontvang met gevrieste semen in Zuid-Afrika. So wat gebeur precies hier? Dit is eigenlijk die hart van Lausanne waar jy nou staan. Dit is waar ons drome eigenlijk probeer bewerkelijkheid. Dat elkeen van die honde wat buiten mee geteel word, en kom jy naar binnen toe, so week voordat hulle moet kraam, en dan word die papies basis hier ontvang, en daarvan as hulle ontvang word, gaan hulle onder die rooi lig wat achter jou staan, om so lang lekker hitte en warmte op te tel. En ja, het is waar ons droom hoe hulle groot word, en hulle omsien totdat hulle reg is om huis toe te gaan. Jou boelterriers is verskrikkelijk geneig, ek sal amper sê, met drie genetische siektes wat met hulle saamgaan. Een is hartprobleme, ander is nierprobleme, en dan die gewilde velprobleem onder boelterriers. En dan tweede wat saam met die boelterrier gaan, is sy temperament. En dit is waar ons ras gaan, om die gezondheid en die temperament reg te teel. Daarna kom die rest, die mooie hond, die skouwe hond, die alles wat saamgaat, kom na die twee vereistes. Het hulle baie spasie nodig om te speel, om rond te hardloop? As jy actieve mense het wat uitgaan met honde, dit beteken hy gaan loop en gaan draf en gaan tekeer, het jy nie baie spasie nodig. He. Maar jou mens wat meer een huistype mens is, hy soek een groter plek waar sy hond kan hardloop en tekeer gaan. Hoe meer actief, kleiner hoef jou erf te wees. Jy kan enig iemand verskoon as jy een bietjie versigtig is vir een boelterrier, maar wie kan nou bang wees vir so'n gesuggiekie? Hoe kom jy so mooi jylle hondjes, nou so kleinkies, hè? Ek is papi mama en papi trainer. En papi mama is altyd daar met die keizers en die grootmaak van die hondjies en die speel en die trein en alle goed voordat na die nuwe ouders toe gaan. Het is baie hygienies om met hondjies te werk. Niemand kan net in die papiekamer inkom nie. En dan as daar 'n ander hond van buite af inkom, dan maak ons die hele plek van bo tot onder skoon om seker te maak daar kom nie enige siektes in nie. Omdat ek 'n diereliefhebber is, is dit vir my baie lekker om met die klein hondjies te speel, om hulle karakters raak te sien, by mense te sê hulle het 'n sagte hondjie of hulle het 'n meer dominante type hondjie. En dan kies ons ook die huis waarin hulle gaan. Soos bijvoorbeeld as ek 'n dominante hondjie kies vir hulle, dan moet hulle ander hond meer rustig wees of hulle moenie ander honde hê nie. Om 'n boelterrier eienaar te wees is eintlik 'n baie spesiale honde. Ek sê altyd as ek 'n boelterrier moet opsom vir mense, dis 'n 4-jarige kind in 'n honde suit. Hulle kom elkeen 2 maal per dag uit. Ons het 2 mense wat voltyds kyk na ons papiekamer en na ons honde buite en onszelf. Dit beteken dat allemaal word nou omgesien en allemaal kry sy speeltyd en allemaal kom uit. Een boelterrier is 'n absolute sterk hond, soos Artis. Hy is sterk, hy is diep gespierd. Dis waarvoor hy geteel word, as 'n sterk gladiator. Die story van die sluit van kaak is, daar waar hy byt, hou hy vas. Maar sy kaak sluit nie. En 'n boelterrier moet van klein tyd af ingelei word en reëls hê. Dit beteken van dag 1 af, hy is op of af van die bank af, hy is op of af van die bed af. En kostyd is kostyd. En een ding moet terriers, as daar kos gegee word, hou hulle maar uit mekaar uit. Jy ken ons jou honde, dis terriers. En jy moet weet wat jy het. Maar vir die res is het absoluut, hanteer hom as 'n normale hond, gaan loop het om in die strate, gaan socialiseer hom van vroeg af. Ek sê altyd, 'n gesocialiseerde boelterrier is die wonderlikste hond wat jy kan kry. Met al die viervoetige bondeltjies vreugde is hierdie nie net 'n hondehemel nie, maar ook 'n mensehemel. En Harry, Morris en al hulle hondekamerade weet het maar al te goed. Kom, Pokerface, kom. Kom eens gaan, kom. Wanneer ons terugkom, ontmoet ons 'n Hollywoodster van Swellendam. En later vind ons uit wat het vat om die stille oseaan met net 'n paar roeispane aan te durf.